Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Ook baie welkom aan al ons kykers weer hier op ons erediensttyd saam. Ons is besig om te praat oor die oorvloed, die baie van Kersfees. En vandag gaan ons kyk na die oorvloed liefde wat Jesus vir my en jou het. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Die heiland is gebore in stil. Ons het nou al vir 2 weke gekyk na hierdie tema van Kersfees staan vir oorvloed. En ons het begin praat net oor, hoe lyk jou vakansierelings, né? Hoe lyk jou kersseisoen gewoontes? My familie, my tradisie, ons tradisie is Kersfees, kuiertyd, lagtyd, eettyd, speeltyd, rustyd en alles in oorvloed, né? Oorvloed kuier, oorvloed eet en alles, maar ek het gevat en gesê, dis dalk ons tradisie, ons kultuur, dis hoe ons het doen, maar eintlik kom het van Jesus af. Jesus het hierdie oorvloed begin, met sy geboorte, God wat mens word, het die oorvloed begin, die engele, die magtom engele wat gesing het, die geskenke wat hy gekry het, die oorvloed wat hy gebring het, en dan van daar af sy lewe, is 'n lewe van oorvloed vir die mensdom. Die hoofskrif waarna ons elke week kyk is Johannes 1 vanaf vers 14 af. En ek gaan dit weer vir jou lees. Ek gaan dit nou elke keer lees in 'n ander vertaling. Ek gaan vandag vir jou die ou vertaling lees en dis so prachtig net. Dis die vertaling waarmee ek as kind groot geword. So Johannes 1 vanaf vers 14 sê, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige gebore, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep en sê, dit is hy, of dit was hy, van wie ek gesê het, hy wat na my kom, het voor my geword, want hy was eerder as ek. En uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. En dis waaroor ons praat, hierdie oorvloed uit sy volheid, het hy vir ons allemaal gebring, genade, ja, genade op genade en waarheid. Nou, wat ons al oor gepraat het, is Jesus is oorvloed vreugde. En hoe ek en jy by hom, die persoon, vreugde kan kry, in ons verhouding met hom, die krag van lag, dit gaan af, dit wryf af op jou. As jy met Jesus tyd spandeer, word jy gedoop in die gees van vars vreugde olie, blydskap out of this world, nie gekoppel aan omstandighede nie, vry van gebeurtenisse, deur die kruis, deur marteling, het Jesus vreugde gehad, en hy kan dit vir jou en my gee. Samen met dit het ons gekyk na die soeke van oorvloed wysheid, en ek dink baie van ons is so bietjie laas week geskok, en hoor jy, Jesus is nie 'n sondagoggend wysheid nie, Jesus is 'n heel week wysheid, Jesus is 'n heel wêreld wysheid, Jesus het 'n wysheid vir politisie, Jesus het 'n wysheid vir wetenskap, vir ekonomie, vir you name it, Jesus is die wysheid van God vir ons mensdom, en hoe ek en jy by hom kan wysheid kry, hy is die lig,
hoe hy my en jou in die toekoms kan invat, hoe hy vir my en jou vrede kan gee, ten spyte van mense en besluite en dinge wat gebeur, wat ons in ons land beleef. Ten spyte daarvan kan ek en jy sy wysheid kry, hoe om het hanteer, hoe om die toekoms in te gaan, hoe om hoop te. Nou vandag wil ek met jou praat, hy bring vir my en jou oorvloed liefde. Nou, liefde is dan, ek bedoel, God is liefde. So allemaal sê, ja, ons het al soveel preke oor liefde gehoor. God is liefde en ons stem saam en hy bring vir ons oorvloed liefde. Ek persoonlik dink, daar is 'n massiewe miskonsepsie rondom liefde in ons mensdom en vooral in ons kerke. Ons het 'n term ontwikkel waarvoor ons baie lief is en is iets van onvoorwaardelike liefde. Nou, onvoorwaardelike liefde sê, God het jou lief ten spyte van enige iets wat jy doen, en sy liefde is onvoorwaardelik na alles en allemaal toe, en dis 'n prachtige terminologie. Dis baie mooi, en is in 'n groot mate waar. Maar dis nie wat liefde is nie. En net om die terminologie te gebruik, wil ek vir jou sê, daar is 'n groot gedeelte van Jesus' liefde wat voorwaardelik is. Jy sê vir my, nee, ek wil dadelijk vir jou sê, het jy al gelees, hoe behandel hy die fariseers en die skrifgeleerders? Julle witgepleisterde grafstene, julle is die adder geslag, julle maak die buitekant van die beker skoon, sonder om die binnenkant skoon te maak. Mense, dis 'n konfrontasie, dis 'n voorwaardelike liefde, wat rillerings deur my rug stuur. Kan ek net hierdie woorde sê? Jy sal nooit iemand met onvoorwaardelike liefde kruisig nie. Want hy sal die hele tyd vir jou sê, haai, hoekom wil jy my nou slaan? Ek staan so lief vir jou. Jy staan so prachtig. Hoe kan jy vir my kwaad word? Alles wat jy doen is okay. Alles is reg. Ek bly so lief vir jou. Kom aan mense, jy kruisig iemand wat vir jou sê. Iemand wat vir jou nie gesig sê, en dit wat jy doen is verkeerd. Jy is besig met sonde. Jy is besig om jou lewe te verwoes. En as jy en ek wil saam 'n pad stap, is daar voorwaardes. Nou, hierdie is skokgolwe, weet ek nou, reg deur die land en kerk, gemeente en allemaal sê, Jesus se liefde voorwaardelik. Jy moet verstaan, as jy die Bybel mooi gaan lees, sien ons duidelik in die Bybel, 'n vaderliefde en 'n moederliefde. Ons sien duidelik 'n feministiese kant in die Bybel. En ek sê dit in 'n mooi sin. En dis ons onvoorwaardelike liefde. My ouerhuis, my ma is onvoorwaardelik lief vir my. My pa ook, my pa is ook onvoorwaardelik lief vir my. Maar my pa se onvoorwaardelike liefde het my baie meer pak gegee as my ma. Okay? So wat is my pa se onvoorwaardelike liefde? Is dissipline. Dis opvoeding. Dis reëls, dis regulasies. My pa se onvoorwaardelike liefde het baie meer nee gesê. Want as my pa ja gesê het, het ek al op 14 kar gery. As my pa ja gesê het, het ek al op 16 getrou, for that matter. Ek bedoel, my pa se onvoorwaardelike liefde was baie strenger as my ma se. Nou dink net gou daaraan. Ons het so half die godheid net onvoorwaardelik gemaak. Ons preek 'n evangelie van net 'n onvoorwaardelike liefde. En dit staan nie in die Bybel nie. Kom ek gee jou voorbeelde. Jesus se eie woorde, hy sê, as jy my lief het, sal jy my gebooie bewaar. En as jy my gebooie bewaar, hoor hy woorde, as jy my gebooie bewaar, dan sal ek en die Vader kom en ons sal ons woning by jou kom maak. Johannes 14:23-21. Hy sê, as jy my lief het, dis 'n voorwaarde, as jy my lief het, en my gebooie bewaar, dan sal ek in die Vader, so, wake up call, Jesus en die Vader, maak jy sy woning by almal nie, hy kon na, hy is goed vir almal, hy is lief vir almal, hy laat sy reën val op die regverdige en die onregverdige, hy bring sy genade na alle mense toe, maar hy maak jy sy woning by alle mense nie, hy konfronteer skrifgeleerders, hy vat fariseers vas, soveel so dat hulle wil vermoor, hy vleg en sweep en slaan 'n tempel skoon, dis voorwaardelike liefde, mense, dis 'n liefde wat sê, hier's grense, dis 'n liefde wat sê nee, dis 'n liefde wat jou opvoed, dis 'n liefde wat jou tug, almal ken Hebreërs 12, hy sê, wat 'n vader is daar, wat nie sy kinders tug nie, as jy nie jou kinders tug nie, en ek weet ons nuwe landswet sê, nou gaan ek ook nie meer my stoute seentjies mag pak gee nie, maar ek weet nog nie hoe gaan ek om daai ene kom nie, maar Hebreërs 12 sê, 'n vader wat lief het,
tugtig diegene wat hy liefhet. Wat is tugtig? Dis 'n voorwaardelike liefde wat sê hier's reëls in ons verhouding. Daar's reëls in jou verhouding met Jesus. Nou ons gaan nou nog verder daar praat, maar kom ek gee jou nog voorbeeld net dat jy die konsep verstaan. Jesus sê ek is op pad om te gaan sterf in Jerusalem. Petrus, een van sy top 3 vriende kan jy dit nou maar sê, sy beste, ek bedoel as Johannes, Petrus, Lukas, is die close ouens in sy lewe. Petrus staan agter hom en sê vir hom, nee, ons gaan nie keer, jy gaan nie nou Jerusalem toe om te sterf nie, ons is besig met 'n goeie ding hierso, ons gaan die politiek oorvat, ons gaan die regering vat, ons gaan die Romeine omvergooi, nee, jy gaan nie nou Jerusalem toe om te sterf nie. Het jy al die woorde gehoor wat Jesus vir sy vriend gesê het? Hy sê vir Petrus, gaan weg agter my Satan. Want jy bedink aardse dinge. Weet jy wat is daai? As voorwaardelike liefde. As jy saam met my die pad wil stap, doen wat ek sê. As jy saam met my die pad wil stap, gaan weg agter my Satan, jy bedink verkeerde dinge. Kom in lyn. Het jy al geweet, liefde sê kom in lyn? Jy sê, hier is my groot probleem hiermee. Nou, jy moet hierdie verstaan, my groot probleem hiermee is, as 'n kerk onvoorwaardelike liefde verkondig, ek en jy wat hier sit, en hier is maar nou 'n male thing, 'n manne ding. Mans hou van 'n challenge. Mans hou van uitdaging. As liefde te goedkoop is vir mans, is dit nie liefde nie. Hoe is 'n mans ingestel? 'N man is ingestel, hy is 'n jagter, nê? 'N man is ingestel, gee my 'n uitdaging. 'N man is ingestel, daar moet iets wees vir my, daar moet 'n werk, daar moet 'n man, ek wil perform, ek wil dit reg kry, ek wil wen. Ek wil sterker word, ek wil beter word, ek wil groei. So as ons die evangelie preek van, God's lief vir jou, maak nie saak wat jy doen nie, alles is sharp, daar's niks waartoe jy kan opleef nie, daar's niks wat jy kan achieve nie, daar's niks waartoe jy kan groei nie, hy's klaar lief vir jou, net soos dit jy is, weet jy wat sê die meeste mans, joh, dis prachtig, liefie, doen jy dit maar, en dis waarom in baie kerke is die kerke voller van vrouens as van mans, want die evangelie wat ons vir hom verkondig het, was nie 'n evangelie van, hoor die Jesus, sê, as jy kan, wees lief vir my, as jy kan, doen my gebooie, as jy kan, live up to my standards, and let's go to Jerusalem and die. Dan sê manne, hey, hier's 'n ding, hierdie ding vat aan my. Sy disciples was gechallenged, hulle sê vir mekaar, kom ons gaan saam met hom Jerusalem toe, miskien gaan ons saam met hom sterf. Hey, dis adrenaline, dis bietjie iets om te bereik, dis achievement, dis werk, dis bietjie effort. Maar wat is die evangelie wat ons preek die laaste paar, ek weet nie hoeveel jare in ons land nie, onvoorwaardelike liefde, jy kan maar doen net wat jy wil, leef hoe jy wil, hy is lief vir allemaal, hy is lief vir alles, en alles is maar okay, so weet jy wat doen ons, ons leef net vir onsself, ons jaag besigheid, ons jaag geld, ons jaag die mense, ons jaag sukses, ons jaag power, oja, and by the way, ek kry christenskap sommer parcella, verniet, hier aan die kantlijn, mense, dit is nie God nie, dit is nie liefde nie, so wanneer Jesus kom en hy bring, oorvloed liefde, bring hy oorvloed van die ware liefde. Gou, terug na ons hoofskrif toe, Johannes 1 vers 14, die hoofskrif waarmee ons begin het, hy sê, hy bring oorvloed van genade en waarheid. Jy agtergekom, daar kan nie genade wees as daar nie waarheid is nie. Waarheid is voorwaardelik. Waarheid is reg en verkeerd, waarheid is, iewers is daar 'n leuen, en dit moet expose word, ja, genade is, ek kan die leuen vergewe, genade is, ek bedek die leuen, en ek was die leuen skoon, maar daar kan eers net genade kom, as daar waarheid is, daar kan eers iets van 'n smaak, van onvoorwaardelike liefde wees, as ek eers te doen gekry het met voorwaardelike liefde. So, al wat ek vir jou probeer sê is, ons beeld, ons prentjie, van God is oorvloed liefde, is nie sissie liefde nie. Is nie, en ek het niks aan teen nie, ek is mal oor, dis nie mama liefde nie. Dis nie net altyd poeier gooi liefde nie. As ons sê, Jesus bring oorvloed liefde, dan is dit die godheid liefde, die volheid van liefde. Dis net soveel voorwaardelik as onvoorwaardelik. Dis net soveel, jy moet leef, jy moet gehoorsaam wees, jy moet luister, daar's waarheid, daar's reg, daar's verkeerd, daar's net soveel volheid van liefde, van strengheid, van reg en verkeerd, as wat daar is van, ek het jou lief, maak nie saak wat nie. Ek sterf van 'n kruis van jou, en ek sê vergewe hulle, dis ook liefde. Dis die een gedeelte van liefde. Maar kom ons praat oor daai een gedeelte. Die selfde voorwaardelike liefde wat Jesus aan Petrus gegee het,
gee hy vir hom 'n paar dae later of 'n week of wat later, toe Petrus Jesus verloon het, en Petrus voel skuldig, en Jesus staan uit die doodheid op, en Jesus verskyn aan hulle by die see, toe gee hy vir dieselfde Petrus so wie hy gesê het, gaan weg agter my Satan, kom in lyn met wat ek moet doen en wat die wil van die Vader is, kom hy en hy gee vir hom onvoorwaardelike liefde. En hy sê vir hom, Petrus, het jy my regtig lief? Laat my skape wei. En hy sê vir hom, Petrus, jy my regtig lief het, hier's vir jou opdrag, kom ons gaan doen 'n werk saam, kom ons verander die land saam. Hier's iets wat ek persoonlik net glo in my eie lewe, jy kan nie onvoorwaardelike liefde geniet, as jy nog nie te doen gekry het met voorwaardelike liefde nie. Jy kan nie die embrace van God geniet, as jy nog nie te doen gekry het met 'n God wat sê, ek haat sonde nie. Jy sien, dis al wanneer daai diep liefde rarig begin sin maak, is as jy weet wat is die diepste effek van sonde, is as jy weet wat is die konsekwens van 'n rebelse, hoogmoedige, eie wys lewe. Eers wanneer jy jou kop hard genoeg gestamp het, gaan weg agter my Satan, jy dink verkeerd, jy leef verkeerd, jy's nie op standaard nie, jy's nie daar waar jy moet wees by God nie, eers wanneer jy jou kop daar gestamp het, wow, nou maak, gaan laat my skape wei sin. Nou maak, Petrus, ek is lief vir jou en jy is lief vir my. Nou maak onvoorwaardelike liefde sin. So by julle prentjie wat ek vir jou probeer skets vir oggend is, Jesus kom en hy bring vir ons oorvloed liefde. En ek wil dadelik hê, as jy daai woorde hoor, oorvloed liefde, moet jy die volle konsekwensie van liefde verstaan, hè? Die volheid van voorwaardelik en onvoorwaardelike liefde. Want dis net die godheid waar dit volmaak reg kry om volmaak lief te hê. Ek en my vrou, ons is 'n team wat ons kinders opvoed en ons werk in 'n team saam in onvoorwaardelike en voorwaardelike liefde. Ek wil, my vrou is baie sagter en gentler met die kinders en baie meer, hulle kan maar by die huis bly as hulle sleg voel en hulle hoef nie te gaan oefen vir die sport nie, hulle kan maar dit so nou en dan skiep en dit en dat. Ek is baie meer, hey, die lewe is hard, boetie, jy gaan maar skool toe, jy gaan maar dit doen, jy gaan maar dat doen, nee, daar is nie nog geld vir dit nie, nee, jy gaan nie dit kry nie, nee. Ons werk in 'n span saam om iets van hierdie gebalanseerde, ware liefde vir ons kinders te gee. Die godheid het dit binne in hulle. Hulle is die volmaakte liefde. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees bring die volheid van liefde na my en jou toe. Nou is die vraag waarmee ek moet afsluit. Waaraan het jy vandag behoefte? Jy sê liefde. Ja, ek weet, ons almal het behoefte aan liefde. Maar het jy dalk vandag behoefte aan onvoorwaardelike liefde? Liefde wat sê ek vergewe jou. Liefde wat sê jy is goed genoeg. Liefde wat sê al jou foute is verby, ek het jou skoon gewas in die bloed van die lam. Of het jy dalk behoefte vandag aan voorwaardelike liefde? Voorwaardelike liefde wat vir jou sê, as jy 2018 weer so droog maak soos 2017, gaan dit nog slegter gaan met jou. As jy nie gaan begin luister nie, as jy nie gaan begin bid nie, as jy nie gaan begin 'n verhouding bou nie, as jy nie voorwaardelik gaan verstaan, daar's goed wat jy moet doen om in lyn te kom met die wil van God nie. Ek dink daar's baie mense wat behoefte het aan voorwaardelike liefde. Liefde wat leer. Liefde wat opvoed, liefde wat tugtig. Liefde wat sê, ek het jou so lief, dat ek gaan nie toelaat, dat jy jou lewe verwoes nie. Ek het jou so lief, dat ek gaan nie toelaat, dat jy aanhou hierdie foute doen nie. Ek gaan met jou raas, ek gaan met jou praat, ek gaan jou aandag trek, deur hierdie lewe. So wat van ons sê, Here, ja, ek het behoefte aan liefde, maar Here, in my lewe het ek dalk behoefte aan voorwaardelike liefde. Praat met my, Here, raas met my, leer my, voed my op, Here, met u liefde. En sy liefde is volmaak. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Is som om koning.
maak so sy. Wat kan ons wegkruk, wat kan ons kyk, van sy liefde in het vader uit sy sy. Kom ons bid saam en sê, Here, ons het behoefte aan hierdie volmaakte oorvloed liefde in ons lewens. Hemelse Vader, dankie dat U liefde is. God is liefde. En alles wat die liefde is, is in U. En ons verstaan, ons het behoefte aan voorwaardelik en onvoorwaardelike liefde. En ek bid vir elke persoon nou wat hierdie onderskeid kan tref en sê, Here, kom hê my lief, al is het voorwaardelik. Kom raas, kom tig, kom voed my op. Dankie, Here, vir die uitstort van liefde gedurende Kerstyd. Laat die liefde ons bedien vandag. In Jesus naam. Amen.